jy wil gaan groet. God is met jou op hierdie pad wat jy loop. Jesus is die pad. Ek is die weg. En die Heilige Gees wys ons die pad deur die woord in deur God se inspraak in jou eie lewe. Om my en mag Heere, die Here julle regtig met hierdie dien seun. Voordat ons dit doen, wil ek veraloggend ook die kersie aansteek, skuis. Ons steek die kersie aan. Veraloggend omdat ek ek gaan nie dit vertel nie. Want dit is persoonlik, maar hierdie week het iemand my gebel nie van hier af nie, hoor, van 'n ver plek af. En die persoon het my gebel en al woorde klink nou nog om my ore. Dominee, ek is so eensaam. Daai kersie brand vir eensaame mense. Oukies hulle woon hier in Rosendal. Hulle woon op plase. Dit word eensaam, alleen. En ek dink nou, ons almal wat hier sit het sulke eensaame oomblikke in ons lewe. Jy weet om alleen te wees is nog op 'n tydjie lekker om 'n bietjie alleen te wees vir 'n slag. Maar ek sê altyd wanneer alleenheid eensaamheid word, is jy te lank alleen. Kan ek dit al? Eensaamheid is wanneer jy te lank alleen is. Dan word jy eensaam en eensaam is nie 'n lekker ding nie. Want eensaam voel jy soms maar ek is alleen op aarde. Niemand gee om nie. Niemand bel my nie. Niemand is lief vir my nie. En dis 'n slegte plek. Dis die plek waar 'n ou op 'n laat saterdag aand 'n pistool vat en 'n ewe van die statistieke word. So as jy hier sit en jy raak eensaam, sorg dat jy iemand het om te bel. Sorg dat ek het op my foon, heel op die begin het. Ek een van my ou beste ou vriende en daai telefoonnommer is op my foon. Ek weet as ek op 'n plek gaan kom, gaan ek daai foonnommer dadelik druk en dit kan die verskil wees tussen se lewe en dood. Hoor jy wat ek sê? Daai kersie, daai vlammetjie vir eensame mense. Miskien is dit jy wat op hom hier sit. Here seën vir jou. Baie dankie. Praat met my. Praat met my. En terwyl ons oor eensaamheid praat, oor eensaamheid praat, wil ek vir julle sê, weet julle? Praat met mekaar. Daar staan in die Bybel, die eensamste mense slaap dikwels in dieselfde bed. Die eensaamste mense slaap soms in dieselfde bed. Bly nie selfdrys. Maar hulle praat nie met mekaar nie. Praat met mekaar. Moenie net bekleim met mekaar nie. Praat met mekaar. En die mooiste ding wat jy vir mekaar kan sê. Jy kan dit nie genoeg sê nie. Ek's lief vir jou. Ek's lief vir jou. G'hoor vir jou. Kom, kom ons bid saam. Here ons elkeen wat hier sit is op pad. Ons is op hierdie pad van die lewe. En op hierdie pad is daar goed en sleg. En ons weet op hierdie pad is daar voorspoed en as teus teespoed. Op hierdie pad is daar geluk en ongeluk en op hierdie pad is daar lewe en dood. Jare ons elkeen wat hier sit is die produk van die keuses wat ons gemaak het. Want ons keuses het ons op 'n pad geplaas. Die pad van my keuses. En ons weet elke pad kom by 'n bestemming uit. En ons weet die pad waarop ek nou is, gaan my by 'n bestemming uitbreek. Maar ons dank U Here dat U saam met ons op hierdie pad is. Al is dit 'n verkeerde pad. U het gesê ek sal jou nooit in die steek laat nie. U is saam met ons op die pad. Wanneer ek val op 'n verkeerde pad is U daar om my op te help. Jesus U het u self die pad genoem. Want ons weet Jesus se pad bring ons by u Vader God uit. Vader God, u is alles en u is in almal. Here as u kerk op aarde dink ons in hierdie tyd aan die pad wat u geloop het na Golgotha. Ons dink aan hierdie leidingstyd, aan hierdie pad van smarte wat u vir ons geloop het. Die pad van smarte, die pad van pyn wat mense u veroorsaak het. Maar ons dink ook in hierdie tyd aan mense wat op 'n pad van hartseer en pyn is. Mense wat hulle geliefde verloor het. Mense wat seer gekry het. Deur een of ander ding wat die lewe hulle gebring het. En daarom is ons hier vanoggend om te gaan kyk en te gaan hoor Hoe het u die pad van smarte geloop in Jesus se naam. Amen. Ek wil Jesaja 53 vers 7 vir u lees. En jy weet, Jesaja was 'n profeet uh, wat geskryf het 600 jaar voor Christus. En as mens hierdie Jesaja 53 lees, dan lyk dit asof Jesaja letterlik geleef het in die tyd van Jesus. 607 jaar voor Christus het hy dit geskryf. Ek lees net vers 7 vir u want dit het, het betrekking op ons boodskap van vanoggend. Hy Jesus is mishandel. Maar hy het geduldig gebly. Hy het nie gekla nie. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. 'n Vertaling sê het hy nie gemurmureer nie. Het hy nie probeer terugveg nie. Opdat na Golgotha. Ons is 'n klomp klompie mense, eintlik 'n klein klompie mense hierdie kerk. Maar jy wat daar na my sit en luister of staan en luister of ry en luister, ek wil net vir jou sê ons wil hierdie oomblikke saam met jou wees op jou pad. Op pad na Golgotha. Matteus 26 vers 2 het Jesus aan sy dissipels hierdie woorde gesê. Hy het gesê Oor 2 dae is dit Paasfees. Jy weet seker dat ons Paasfees en die Joodse Paasfees saamval. En dit het te doen met die maan. Jy sal sien dit gaan volmaan wees. Dit werk rondom die maan. Daarom sê jy Paasfees skuif. Dis nie altyd op dieselfde tyd nie. Want ons vier Paasfees saam met die Joodse Paasfees. Want dis die tyd waar Jesus die lam van God geslag is, soos ook die Paaslam geslag was in die tyd in Egipte en die bloed aan die deurekusyne sodat die doodsengel by hulle kom verbygaan. En Jesus sê vir hulle, "Des twee dae. Das is Paasfees. En dan gaan die seun van die mens, ek, gaan aan oor gelewer word. En dan gaan ek gekruisig word." Hy het dit geweet. Okkie. 'n pot van hartseer en pyn is nooit 'n maklike pad nie. Is nooit 'n maklike pad nie. En as ons nou Jesaja 53 vers 7 gelees, en daar word woorde gebruik in hierdie vers 7 word daar gepraat van mishandel. Daar word gepraat gepraat van dood. Oukies, en ons wat hier sit moet weet, hierdie pad loop ons almal een of ander tyd in ons lewens. Niemand word dit gespaar nie. Niemand word gespaar nie. Ons elkeen se dier en ons het ook 'n boek van trane wat ons self geskryf het. 'n Boek van trane. Jesus loop hierdie pad in ons plek en ek wil hê mense dit weet. En, en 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 jy moet mooi luister. Jy weet wanneer 'n mens hierdie print te sien en jy sien hierdie kruis en jy sien hierdie bloed dan sê mense maar maar hoe kan God dit aan Jesus gedoen het? Dis nie God nie. Dis mense wat dit gedoen het. Natuurlik het God gewys dat dit wat julle aan my seun doen, dit moes aan hulle gedoen word. En ek gaan dit gebruik om 'n einde te bring aan al die hartseer en die pyn wat mense aan mekaar doen. Oukies die boek van trane in jou lewe het God nie geskryf nie. Jy het dit geskryf. En mense het dit ook aan jou gedoen. En hulle het jou trane veroorsaak en moet nie God die skuld gee nie. Maar Jesus doen dit of vir ons te wys dat God se wil is dat ek en jy moet heel gemaak word. Oukies, dit is nie God se wil dat ek en jy moet seer kry nie. Dit is nie God se wil dat jou lewe moet pad van smarte wees nie. God se wil is dat jy moet heel wees. God se se wil is dat jou lewe moet nie moeite werd wees nie. God laat mense nie gebore word om swaar te kry nie. Swaar kry is 'n menslike fout en is wat mense aan mekaar veroorsaak. Daar's 'n boek geskryf. Die boek se naam is The Road Less Travelled. Dit so word geskryf deur M Scott Peck. As jy hom kan kry, dis so 'n baie ou boek. The Road Less Travelled. En weet jy wat sê in die boek? Mense probeer die pad van hartseer en pyn altyd vermy. Ja, ook. Wie van ons kies 'n pad van smarte? Wie van ons kies 'n pad van swarkery? Natuurlik nie. Ons wil nie die pad nie loop nie en tog kom jy op hierdie pad. En dan moet jy hierdie pad hanteer. Daar's mense wat op hierdie pad hulle lewens beëindig. Daar's mense wat op hierdie pad verbitter raak. Ek ken mense wat bitter raak op hierdie pad. Ouetjie, verbittering maak jou pad van smarte net groter. Verwyd maak dit net groter. Die pad van Hartseer en pyn moet jy dit werk. Jy moet hanteer. En uiteindelik sterker en 'n Pieter mens daar uitkom. Ek gaan met u praat oor drie goetjies. Al drie begin met die letterti G. Getsemani, Gabbata en Golgota. Dis die pad op pad, Jesus se pad op pad, Golgota toe. Getsemani, Gethsemane en Golgota. Kom ons begin by Getsemani. En ek wil Getsemani noem uh, die pad van smarte wat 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 veroorsaak is deur verlatenheid. Eensaamheid. Verlatenheid. Mattheus 26:36 tot 46 word Jesus beskryf in die tuin van Getsemani. Ek het hiervoreegaan om in Israel in daardie tuin te gaan sit. Hy bestaan tot vandag toe, Getsemani. Die woordjie Getsemani beteken oliepers. Dis die plek waar hulle die olie gepers het. Maar Getsemani beteken ook waar mense gepers word die swaar in die hart sien in 'n lewens. En ons almal weet, jy voel geperst. Jy word asof uit jou gedruk word. Elke bietjie krag en elke bietjie bietjie uh, lewe word uit jou geperst. Getsemani. In Getsemani het Jesus gaan bid. Want my boetie, my sussie, jy moet na my luister. Op die pad van hartseer en pyn moet jy op jou knieë kom. Op hierdie pad van hartseer en pyn in Getsemani. Wys jy nie 'n vrees vir God nie. Skree jy nie op ander mense nie. Verwy jy nie ander mense nie. Jy's op jou knieë soos Jesus, Jesus voor sy Vader. Dan hy bid. Hy pleit. Vader. Vader. Laat hierdie beker verbygaan. Laat hierdie beker verbygaan, nogtans jy my wil nie, maar U wil. Ek sê ons almal ken so tyd. Daar was 'n tyd in my lewe toe my kleinseun in 'n motorongeluk dood is en ek het hierdie gebed gebid. Hoeveel keer, Here, hoe lank nog? Hoe lank gaan ek nog hierdie pyn hê? Hoe lank gaan hierdie verlange daar wees? Dit is 3 jaar en ek is nog steeds nie verby nie. Hierdie tyd gaan nie so vinnig verby nie. Dis hartseer ens pynlik. Jesus het gesê laat die beker toe verby gaan. Sodra hy einde kom. Ek kan nie meer nie. Ek wil nie meer nie. Jesus het gehetsie maar die gebed. Weet jy, op jou knie gaan die hartseer nie noodwendig weg nie. Of jou knieë gaan die gaan die gaan nie smart nie sommer virbye nie. Maar op jou knie, kom Hebreërs 13 vers 5 weer in jou binneste, God sal my nie in die steek laat nie. Oukies, jy moenie op jou knie kom en dan glo dit is God wat jou daar gebring het nie. Jy moenie op jou knie kom en God die oorsaak maak van jou pyn nie. God is die oplossing van jou pyn. Die oorsaak is iets anders. God is nie jou ongeluk nie. God is nie kanker nie. God het nie hekskeiding nie. Dis 'n dis dis menslik. Jesus, God het Jesus nie aan die kruis laat vasspijker nie. Dis mense wat hom vasgespijker het. Oekies. Jesaja 43 sê God deur sy profeet: Ek het jou op jou naam geroep. Dis myne. Al gaan jy deur die water, dit sal jou nie wegspoel nie. Al gaan jy in die vuur, dit sal jou nie verteer nie. En ek wil dit vir jou sê wat aan my luister. Miskien sit jy nou in hierdie oomblik met 'n pistool teen jou kop. Miskien sit jy met 'n klomp pille in jou hand. Dan wil ek vir jou sê, God is by jou in die die water en in die vuur is God by jou. Hy het dit nie veroorsaak nie. Hy's by jou. Hy sien nie verlaat nie. Oukies, as die vyand as die vyand jou laat glo dat God jou verlaat het, as jy op die slegste plek in jou lewe. Dan is dit een tree tussen jou en selfdood. Een tree. En daar kom nie. En daar kom nie. Weet jy, Jesus het sy disippels gevra om saam met hom te bid. Nou elke keer, hy drie keer gebid. En elke keer sou jy sien hoe ons kom te geslaap. Wie dis my so verskriklik. Dis so verskriklik, ouppies, dat mense by so plak uitkom. Ek weet nie wat hulle bel. Een telefoon hom maar die ander en almal slaap. Almal is nie daar nie, hulle telefone is op silent. Oukies, ouppies, as jy in die notas en fone is op silent dan word Getsemani 'n plek waar jou sweet bloed word. Dan word die plek van pyn ontraaglik. Het jy al aan gehad? Jy bel een vir jy bel een vir een persoon en 'n silent. Nie beskikbaar nie. Nie beskikbaar nie. Oukies, dit gee seëman is gee seëman is 'n plek van worsteling. 'n Worsteling. En dit hier worstel jy eensaam en alleen. Maar Jesus het 'n woord gehad wat God naby gemaak het. Wat is die woordjie Vader? Vader. Vader. Laat hierdie beker by my verbygaan. Oukies, oukies, God moet jou pa wees. God mag nie vyand wees nie. God moenie op silent wees nie. God moet nie wegwees nie. Vader. Is God jou vader? Kan jy om dit sê? Wat as jy sy kind is as hy jou pa? Wat bety? Maar ek het 'n pa gehad om my pa kom uneer vir my verkeerde besluite nie. My pa kom uneer vir gekeer van my hartseer en my pyn nie. Maar my pa was daar. Pak het 'n fout gemaak. Pak het pa nodig. Ek sien 'n finansiële krisis pa. Moet nie hard verhard teenoor jou kind nie. Moenie jou foon afsit nie. Moenie dat jou kind by 'n foon uitkom wat altyd sê nie beskikbaar nie. Jou kind het jou nodig. Jy is soms sy enigste lewenslyn. Vader. Vader. Hetsie maar nie. Plek waar Jesus se lewe uit hom geperse is. Die tweede geë is Gabata. En ek noem dit 'n plek van veroordeling waar Jesus veroordeel is. Johannes 19 vers 1 tot 6. Wonderlik die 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 verhoor van Jesus voor ons uitgebeeld. Sy eie mense. Luister mooi, sy eie mense. Dis die Jode. Dis die Romeine wat Jesus aangeklaat nie. Dis sy eie mense. Dis die Jode wat hom aangekla het voor Pilatus. Oukies, okay, weet jy wat? Hoor wat ek nou sê. Dis soms jou eie mense wat jou veroordeel. Dis soms jou eie mense wat sê, "Dis jou jy het die bed opgemaak, jy moet daar opslaap." Dis soms jou eie mense wat sê, "Ek ek wil niks met jou te doen hê nee, nie." En hier van my gemeente was daar 'n jong dogter wat swanger geraak het. Appa het weggejaag. Hy het gesê ek wil nie hoer in my huis hê nie. Dit was sy woorde. Sy het die klompulle gedrink. 'n Brikkie gelos. ek het niemand nie as hy gesterf ek het niemand nie gabata pilatus bring Jesus uit voor sy eie mense en sy eie mense wat 'n paar dae afontevore hulle klere en palmtakke voor sy jou donkie gegooi het en gesê het o Susanna vir die seun van Dawid hierdie selfde mens hierdie selfde mens roep nou kruis hom kruis hom weg met jou veroordeel hom gabata. Oukies. Oukies. Ek wil vir julle sê dis die hartseerste oomblik. Wanneer jy jou eie mense veroordeel. Want jy sien Pilatus het alles probeer om Jesus vry te laat gaan. Hy tot Barabbas die Dit's grootste skrik van die tyd. Gesê, wie moet ek vrylaat? Barabbas of Jesus? Die volk kies Barabbas. Weg met Jesus. Daar's 'n daar's 'n gesegde. Dis verskriklik om te val in die hande van mense. Het jy gesien wat maak 'n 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 skare mense, 'n massa wat in oproer kom? Hulle steek mense aan die brand met met motorbande. Gooi hulle petrol oor hulle. Dis mense. Hulle word erger as enige dier. Hulle trap mense dood. Hulle gooi hulle dood met klip, hulle slaa hulle dood met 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 hout, whatever. Goukies, dit is verskriklik. En die Pilatus alles probeer aan staan in een plek tot sy vrou wat blykbaar 'n gelowige was het gesê moet asseblief niks met hierdie man te doen hê nie moenie moenie en daarom het Pilatus sy hande in water gevas en gesê ek was my hande in onskuld dis jy wat dit aan hierdie man doen en dan bring hy hom uiteindelik na die plek Gabata toe dit beteken 'n klipteras 'n klipteras daar staan hy hy bring hom uit by die plek Gammadta. En dan sê hierdie Pilatus die woorde wat so bekend is as 'n Latynse woord. Want onthou die die Romeine het Latyn gepraat. Ecce homo. Ecce homo beteken kyk na die mens. sien hierdie mens. Dis wat jy aan hom gedoen het. Dis die tyd dat ons ver mense wys wat doen hulle aan mekaar. Dis verskriklik dat mense vir my studeerkamer gekom het 'n vrou wat sy oë toegeslaan is deur haar man. Ekke, hou mo. Kyk na hierdie mens. Kyk wat dit hierdie vrou gedoen. Kyk hoe jy jou man, jou kind aangerang. Kyk. sien. Ekke hongo. Gabata. Plek waar mense geen genade het nie. Gabata beteken weg met jou. Oekies, okay, ken jy Gabata? Ken jy Gabata? Ken jy om vir jou mense te staan? Ken jy dit om voor 'n deur te kom, 'n ouer huis te kom en aan die deur te slaam en te slaam en te weet hulle is daar, maar hulle maak nie oop nie? Ken jy dit, Gabata? Oekies. op Gabata, daai plek van veroordeling het Jesus gestaan sodat Romeine 8:1 geskryf kon word. Daar is nou geen veroordeling nie, ouetjies. Ek wil hê jy moet na my keluister. God oordeel jou nie. God praat nie goed wat jy wat jy keer doen nie. God praat nie goed wat jy verkeer doen nie, maar God oordeel nie hier nie. Daar kom 'n oordeelsdag wat mense oor hulle self gebring het. Ook is God het nooit 'n hel van mense gemaak nie. Hy het 'n hemel gemaak, maar ons bring hel met ons eie lewens. Elke mens en hel het gekies om wat te wees. God stuur niemand hel toe nie. Mense kies. God waarski teen die hel. God waarski. Maar mense kies. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê Jesus wat onskuldig was het ons skuld op hom geneem. En hy's veroordeel sodat ons kan vrykom. Ek gaan dit al. Jesus was onskuldig. En hy's veroordeel sodat ek en jy kan vrykom. Oukies, kyk na nou my. God het elke mens sonder sonde gemaak. Ek glo nie in die erfsonde nie. Jy erf nie sonde nie. Elke sonde in jou lewe het jy self gemaak. Iemand het gesê die mens is 'n fabriek van sonde. Fabriek van sonde. Maar God het jou goed gemaak. Genesis 1:31 sê hy jou volmaak gemaak. Psalm 8 vers 6 sê hy het jou skaars minder as die as die engele gemaak. Daardie vertaling sê hy het jou amper soos God gemaak ook ek weet wat weet jy wat die mense is die wonderlikste ding op op die aarde bol. Die mense is die wonderste ding wat God uitgemaak het. Maar hy word ook soms die verskriklikste ding wat God gemaak het. Dat God op 'n plek gesit ek is ek is jammer dat hy mense gemaak het. Maar ek het finis. In Johannes 1:7 sê, die bloed van Jesus reinig jou van alle sonde. Van elke sonde. En ek sê dit hoef oukeer van die kans af en ek sal dit sê en ek sal dit bly sê. Hoor na my. Die grootste sonde in jou lewe is nie groter as die as God se liefde nie. Jou grootste sonde is nie groter as God se liefde nie. Daar is geen sonde te groot vir God om te vergewe nie. Geen en daarom as ons eendag voor die troon gaan staan as sy kinders gaan ons nie geoordeel word nie ons gaan loon ontvang. Matteus 25 sê hy, elke keer gaan in die vreugde van jou Here. O oh, ek wil net weet die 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 grootste begeerte van God is dat ons elkeen in die hemel sal wees by hom sal wees. Dit is sy grootste begeerte. Maar mense kies Hel bo hemel. Jou keuse. Jou keuse. Ek wil afsluit. Ek het sewe van die Gabbata en dan Golgotha. Golgotha beteken die plek waar mense verbrysel word. Ek was ook daar. Daar's 'n daar's 'n daar's 'n koffie buitekant Jerusalem, net buitek aan die poorte. En as jy so aangestap kom na die kopie toe, is dit 'n duidelike kopbeen. Jy kan dit sien. Lyk soos 'n kopbeen. En daarom het hulle dit Golgotha genoem, want Golgotha beteken kopbeen. Kopbeen. Daar's mense daar's mense gekruisig. Daar's mense doodgemaak. Hoeveel kopbene daar rondgelê. Kopbeen. Plek waar mense verbreisel word. Matteus 27:32 tot 50. Die plek van kopbeen. Kopbene. Oké. Hierdie prentjie gesien. Jesus is geslaan. Hy's gespot. Hy's gespoeg. O my boetie, my sussie, ek sê dit weer vir jou. Ek sê dit weer vir jou. Ek het in my bediening te veel gesien wat mense aan mekaar kan doen. Dit dit lyk Gods onmoontlik. Dit's Gods onmoontlik kybe baby kom wat jy eie pa met sy met sy sigaretstompies doodgedruk is op sy lyfie. Daar raai nie 'n plek op daai lyfie is waar daar nie 'n uh, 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 sigaretbrandmerk is nie. Is dit moontlik? Ja, dit is moontlik. Ek het my eie oë gesien. Is dit wat mense aan mekaar kan doen? Is dit waartoe mense in staat is? Ja. Maar gelukkiges sou ook mense wat dit nie kan doen nie en nie sal doen nie en nie wil doen nie. Jesus is geslaan, gespoeg, gespot. Hy is stukkend gebreek. Wie hoekom? Want God wil hê hy moet heel word. God wil wys wat doen mense aan mekaar. Dis nie God wat Jesus stukkend geslaan het nie. Hy het gesê weetie wat? Jesus gaan opstaan en hy gaan jou wys hoe moet jy like heel. God wil hê jy moet heel wees. Nie stukkend nie. Jesaja 53 vers 5 sê terwyl hulle van ons oortredinge. God, Jesus het gedoen in ons plek. En Matteus 27 vers 46 breek die bitterste oomblik van Jesus op aarde se lewe se aan. Matteus 27 vers 46 die Hebreëse woorde is eintlik Aramese woorde wat Jesus uitroep. Lama, lama. Sabaqthani Eli Eli lama sabaqthani Eli Eli lama sabaqthani wat beteken my God my God waarom het jy my verlaat Op daardie oomblik het Jesus gevoel soos duisende en duisende en duisende mense na nou, hom wat by hom uitkom wat hulle uitroep Eli Eli lama sabaqthani Ek kan nie ek wil nie Het jy al God verlate gevoel? Jy's nie die eerste mens nie. Jy's ook nie die laaste mens nie. Mens wat God verlate voel. God verlate. En toe het dit uitgeroep het, het dit pikdonker nag geword. Die voorhangsel van die tempel het geskeur. Die aarde het gerou. Die aarde het gerou, die aarde is geruk. Want wanneer iemand uitroep, "My God, my God, waarom verlaat?" dan lag God nie, hy huil. Hy bring die hele skepping in beroering. Sy hart ruk hierdie aarde. Ek sal jou nie verlaat nie. Ek sal jou nie steeklaat nie. Hy het dit om hier aan die kruis gedoen met Jesus nie. Jesus roep dit uit vir mense naam wat so se lang tussen hemel en aarde verlate tussen hemel en aarde en dan kom ons by die einde van hierdie hartseer pyn Matteus 27 vers 50 daar staan en hy het sy laaste asem uitgeblaas Ho oh, God help u my, my sussie ek het by hoeveel sterfbennes in my lewe gestaan en weet jy wat as iemand hierdeur smartheid gegaan het, deur lyding tot gekom het en ek staan daar en ek bid ag Here, laat hierdie beker tog net verby gaan. En wie wanneer gebeur dit? Wanneer hy persoon sy asem uitblaas. Die hartseer is verby. Pyn is verby. Ek het dit laas week gesê en ek sê dit weer. Dood is somstyds die enigste geneesing. Dood is soms die enigste geneesing. Das ie verlos van die kankerpyn verlos. En dan staan daar 'n soldaat, Matteus 27:54 en hy droep uit: Hierdie man is waarlik die seun van God. O my boetie en my sussie. As mense so kyk na hierdie prentjie van Jesus wat so bloed beloop en daar of staan of hang. Hy was waarlik die seun van God. Wat vir jou gedoen. Hy het hy einde gebring of hy wou 'n einde bring aan alles wat hartseer en pyn is. Daarom in Hebreërs 10 10:10 gaan afsluit. Volgende week begin ek daarmee. Hebreërs 10 10:10. Die kruis is die stopstraat vir alle offerandes. Na die na die kruis geen offerandes meer nie, want Jesus het die finale offer gebring. Oukies, dank die Here dat ons nie meer diere doodmaak om vir ons sonde te betaal nie. Dank die Here dat mense nie moet sterf soos my sonde. My sonde is vergewe. Jy hoef nie nog 'n prys daarvoor te betaal nie. Dit is al betaal. Jesus het betaal. En ek wil hierdie preek afsluit met Johannes 9:30 waar Jesus uitgeroep het. Dit is volbring. Die prys is betaal. Dis 'n handelswoord. Die kwitansie is uitgeskryf en op die kwitansie staan daar geskrywe, geskryf met die bloed van Jesus, jou skuld is vereffen. Jou prys is betaal. Behoor die kwitansie lewe ek in hierdie wêreld. Weet jy die kwitansie, weet ek, my sonde is vergewe, dit is betaal. Want Jesus sê dit betaal. Dit is volbring. Tetelestai. Griekse woord. Tetelestai. Jou skuld is vereffen. Met boetie my sussie. Jesus op pad na Golgota. Drie stasies op pad na Golgota toe. Getsemani. Plek waar hy sy lewe uit hom geperse is. Gavata wat hy gespot is geslaan is en hy's onskuldig in Gogda wat hy uiteindelik verbrysel is sodat jy kan heel word. Amen. Here baie dankie. Baie dankie. Amen. Ek seën julle met hierdie woorde. God is op pad met jou. Jesus is die enigste regte pad. En die Heilige Gees sal op hierdie pad jou vol met liefde verander mense rondom jou. Amen.